Epos vir my 'n droom, episode 15, en dit is ons voorlaaste episode van hierdie boek. Amanda blaas haar asem verlig uit en sak stadig op haar hurke af. Dit het so waar gewerk. Natasha is in haar eie struik gevang, helder oor dag boonop. Sy glo dat sy met die oorspronklike klaarhout en sy namaaksel hier wegry. Intussen is albei namaaksels. Amanda is veronderstel om goed te voel oor haar prestasie, maar sy is skoon naar van spanning. Sy wil omkap toe haar selfoon weer lei. Het Natasha iets agtergekom? Het sy dalk intussen na 'n video op 'n geheime monitor gekyk en gesien wat in die rondawel gebeur het in die tyd wat het haar geneem het om van die hek af tot by Amanda se plek te ry? Maar het is Ruben. Miskien is hy die persoon van belang by 'n groot kunstsmokkelsyndikaat. Die man trek egter los met, Mandy, jy sal in 1000 jaar nie glo wat ek jou nou gaan vertel nie. Wat? Amanda hou asem op. Rodeo beplan om 'n klag van diefstal te lê teen daardie geurende vrou. Sy is spoorloos weg met sy Maud Sander skildery en sy antwoord nie haar foon wanneer hy bel nie. Nie een van die aftreeoorde in Bella Bella weet van haar ma of ken so 'n persoon nie. Sjoe, weet iemand waar Germain Gericke woon? Wonder Amanda. Niemand weet regtig nie. Die woonadres wat sy by die enkelgroep gegee het, bestaan nie. Hy trek hoorbaar asem in. Ek hoop nie die volgende inligting gaan jou ontstel nie. Hoekom sal enige inligting my ontstel? Wil sy weet. Ek sien mos daar is iets aan die gebeur tussen jou en Milan Roo. Wel, jy sien verkeerd, vlieg Amanda om in. So hou by die feite. Wel, dit is 'n feit. Ek ken aantrekkingskrag as ek het sien. Maar jy moet iets weet voordat jy te mal raak oor die man. Germain Gericke het verskeie mans by daardie enkelgroep ontmoet. Die voorlaaste ou was niemand anders nie as Milan Roo. Nooit! Daar gaan nie net haar laaste onskuldig in die saak nie, maar daar gaan die man se eie onskuld ook. Volgens Rodeo se vertellings is die vrou nogal rof in die bed. Sy mag Amanda net vreeslik gelukkig maak. Amanda wil vir haarself lag. Hou op om prentjies te sien. Hoe kan enig iemand verwag dat 'n man na sy vrou weer sy reine maagdelikheid moet terugneem? Dit is veral sekere manne wat soos engele lyk wat die kat in die donker sal knyp en van katte gekurre praat. Dit is nie seker nie net ou stofjas wat sy bed soms met hom deel nie. Toe Ruben uiteindelik aflei, bad Amanda vinnig en maak klaar. Sy moet so gauw as moontlik by Milan se plek kom en die oorspronklike klaarhout neersit waar hy dit kan ontdek. Dan het sy tot dinsdag om uit te werk hoe om die res van haar probleme op te los. Amanda is 'n klein bietjie vroeg en kom op dieselfde oomblik as Milan by sy huis aan. Agter die sitplekke van haar bakkie is die klaarhout in 'n kussingsloop toegedraai. Sy hoop en bid vir 'n geleentheid om dit ongesiens by sy huis in te smokkel. Die hek gaan voor hulle oop en Milan ry by haar verby en parkeer in sy oop garage. Hy kom hastig nader, lyk so sexy in 'n kniebroek en T-hemp, dat sy amper besluit dit mag dalk 'n fout wees om vanmiddag alleen saam met hom in sy huis te wees. Nie oor wat hy moontlik aan haar kan doen nie, maar dit wat sy kan lus kry om met hom te doen, veral as daar 'n glas wyn by betrokke is. Dat sy nou sulke stuitige gedagtes te midde van 'n verskriklike krisis kan kry. Maar wat 'n volbloed vrou kan so 'n paar goedgevorde bene en netjiese agtersteuwe weerstaan. Ek was gou winkels toe, verduidelik Milan. Die lentegees het my gepak. Toe stop ek by die kwekery en koop 'n paar houertjies blomsaailinge. Het jy baie goed om af te laai? Nee, net 'n klein gereedskapsboksie in my handsak. Nou stap sommer deur die garage by die kombuis en as jy nie omgee nie. Hy beduie langs die Range Rover verby. Ek gaan gou die plantjies in die voortuin neersit.
Wanneer hij met die drie bakkies gesiggies om die garage deur verdwijn, voel het voor Amanda alsof zij enige oomlik gaan ophou asemhaal, want links van sy kar staan rye en rye skilderye. So dis nou of nooit, sy moet die vervlakste klaarhout tussen die spulletjie deponeer. Sy maak die bakkies sy agterdeur oop en haal die skildery uit sy laken. Net eers loer wat die man doen. Hy draai kraan oop en spuit water oor die bedding. Gaaf, bly net weg. As hy nou terugkom, dink hy waarskynlik sy dra die ding weg in plaas daarvan om hom terug te bring. Sy haal hom uit die kussings loop, net nie laat val nie. Sy kan dood neerslaan van spanning. Nou, sy skuif die skildery agter die tweede een in die middelste ry in. Aha, gedink jy sal die klompie skilderye onweerstaanbaar vind, praat Milan agter haar en sy wip soos sy skrik voordat sy omvlieg. Het hy gesien wat sy doen? Pragtige Adrian Boshoff, stotter sy en beduie na die voorste een. Impressionisties. Ja, hierdie oukies is uitgesoek om eendag na 'n nuwe galery in Mpumalanga te gaan. Hy staan feitlik teen haar, buk en blaai deur die eerste ry. Die peerneefsketse en dan natuurlik 'n paar eie tydse kunstenaars. Dit is 'n mooi versameling, komplimenteer sy hom. Hy mik na die middelste ry en blaai deur. En dan duins hy terug asof daar 'n slang agter die Adrian Boshoff uitpeel. Sien? Hier is die klaarhout, vertel hy haar, asof hy die ding self daar gesit het en eintlik die hele tyd daarvan geweet het. Dit moet Maria my huishulp wees. Nee, dis Maria en kind. Klaarhout se skilderasie, spot sy. Sy is so verlig oor sy reaksie. Sy raak skoon aan die gegel. Man, ek is nie so regtig so deemekaar soos wat ek lyk nie, verdedig homself. Maria maak soms my huis skoon. Sy het dit waarskynlik hiernatoe gedra. Seker gedink dit is iets wat my kleinkind gemaak het en dat dit net by die minder goeie skilderye hier in die garage hoort. Kleinkind? Vra Amanda. 'N Seenskind. Arme kind is ook Milan gedoop. Maar hy loop eintlik oor van trots. Dan raak sy gesig vreemd ernstig. Hy laat sak sy blik na mond. Jy lyk mooi as jy lag. So vrolik, jy moet dit beslis meer doen. Vasgenaal, sy weet, hy wil haar soen. Net een keer, asseblief, pleit haar lyf, voete losmaak van moeder aarde, om deur 'n engel weggevoer te word, verby die hoogste wolke. Werk, ons is hier om te werk. Hy vlieg skielik om en loer by haar bakkie se agterdeur in. Is dit jou gereedskap, Boksie? Moet ek dit vir jou indra? Daar gaan die tower oomblik. Asseblief ja, sy gooi haar handsak oor haar skouer en sluit die kar. Milan sit haar boksie op die eetkamertafel neer en stap weer uit na sy kar toe, waarna hy met twee sakke kruideniersware terugkom. Skaap choppies en 'n stukkie ramp vir ons elkeen. Glasie wyn. Milan, ek is hier om te werk, nie om partytjie te hou nie, moet sy seker sê. Het sal lekker wees, dankie, kom het echter uit. Sy haal die twee beseerde skilderye van die muur af. Wit of rooi? Semisoet of droog? Vraai. Droe witwijn, dankie. Waar kan ek werk? Ach, sommer hier op die eetkamertafel. Die braaiplek is net hier buiten. Ek gaan sommer dadelijk begin vuur maak, sê hy. Het jy vir my 'n koerant om onder te sit? Vra Amanda. Nie dat dit 'n morsige proses is nie, maar net in geval iets spat. Wel, ek het nou net een gekoop, nie om dit te lees nie, net om die koerantmannetjie te ondersteun. 'N man met 'n mooi hart. Hy sit die beeld op die tafel, langs die skildery neer. Daar begin 'n curriebeker wedstrijd 5 uur, sal dit jou pla, as ek die TV aansit en so tussendeur kyk wat op die veld gebeur. Milan, dit is jou huis, jy kan doen wat jy wil. Nee, regtig, nie altyd nie. As ek vandag doen wat ek wil, lê jy dalk 'n klag van seksuele teistering teen my. Hy lyk ongelooflik stout, voordat hy lachend byvoeg. Maar ek maak net 'n grap. Gaan aan met wat jy doen en praat as jy iets nodig het.
Wat ek nodig het, is iets wat jy dink te onbehoorlik is om aan my te doen. Sy draai haar rug half op hom, maak seker dat dit nie die boodskap is wat haar lyftaal vir hom stuur nie. Sy vou die koerant oop, kyk net so toevallig na die hoofberig en moet 2 keer lees om te verstaan wat sy daar sien. Milan, sy vlieg by die skuifdeur uit, koerant in die hand. Kyk hier, Raudio se Germain Gerrike is op die voorblad. Daar is 'n troufoto van haar en 'n man van wie sy nog nie geskei is nie. Intussen het sy verdwyn met iemand anders se kredietkaart, verloofring en BMW. Ene Jan Botha. Milan verbleek voor haar oë terwyl hy van die vrou se eskapades lees. Die ee BMW is op die lughawe gevind en daar word gespekuleer. Is Germain land uit of het een van haar manlike slagoffers, van wie daar blykbaar vele is, wraak geneem. Die polisie vra dat mense wat oor meer inligting beskik, wat hulle met die ondersoek kan help, hulle moet skakel. Sy was daarom gelukkig nie in die beemse kattebak nie, mompel Milan. Die ouwens was seker nog nie kwaad genoeg vir haar nie. En was jy een van die ouwens? Vra Amanda reguit. As hy vandag vir haar jok, vertrou sy hom nooit weer nie. Ek was toevallig my liewe Mandy Key, maar helaas, daar is sekere episodes in 'n mens se lewe wat jy liefs wil en moet vergeet, erken hy. Wel, dit kan jy weer sê. Sy bedoel dit uit haar eie hart ook. O, en Milan, my naam is Amanda. Dit is net Ruben wat sukkel om het reg uit te spreek. Amanda, wat 'n pragtige naam. Sy oë word so warm en sag, dat alles in haar vir die hoeveelste keer dreig om te smelt. Sy moet liefs aangaan met werk. Buite raak Milan besig met die hout in sy braaier, maar sy gesig wys dat iets ontpla. Op die TV speel sy blou span al lank al, maar hy kyk nie regtig nie. Hy haal sy selfoon uit en bel. Rodeo, dis Milan. Ek neem aan dat jy die koerante gesien het. Ek het Germain 'n maand gelede by die volgende adres opgelaai. Hy verskaf 'n adres in Waterkloof. Hulle praat nog 'n paar woorde en toe hoor Amanda hoe hy sê. Ek hoop regtig dit help met die ondersoek. En as die polisie met my ook wil gesels, ek is die hele tyd by my huis. Dit was 'n fout om te sê. Sug Milan toe hy oomblikke later weer instap. Ek dink nie, daar gaan veel kom van ons rustige kuier aand nie. Hoe ver is jy met die skilderye? Byna klaar. Mos vir jou gesê dat dit nie te veel werk is nie. Jy kan die wenning maar weer gaan ophang. Die merk en bars is weg. Hy lyk regtig bly en tevrede. Hoe het jy dit gedoen? Kleur en spesiale epoxy. Sy is amper klaar met die De Jong ook. Hoekom dink jy die aand se rustigheid is daarmee heen? Rodeo en 'n speurder is op pad hiernatoe. Ek kan ry. Moet ry is haar verstandse eerste reaksie. Maar is dit nie beter om te bly en agter te kom hoe die wind intussen begin waai het nie en hoeveel hulle weet nie? Nee, sê Milan. Bly asseblief. Hulle sal hopelik nie te veel van ons tyd in beslag neem nie. Ons tyd? Daar doen haar hart weer sy simpel dans passie, wat haar skoon uit asem laat. Sy besluit, geniet die man se geselskap, so lank as wat jy kan. Eendag, as jy in die tronk sit en die bewaarders 'n bekertjie ryswater deur die valdeurtjie aangee, kan jy terugdink aan een aand in die geselskap van die heel mooiste man op aarde en die lekker glas wyn wat hy vir jou geskink het. Sy is net klaar met die De Jong, toe die voordeurklokkie lui. Milan kom terug met Rodeo van Blerk, 'n inspekteur Nel en 'n spesie van die spesiale taakmag en Jan Botha, die man wat vandag vir voorbladnuus gesorg het. Inspekteur, was julle by haar adres? Vra Milan. Dit is my adres. Jan Botha skud sy kop asof hy nou nog nie kan glo dat hy die middelpunt van die gemors is nie. Ek sou vir 3 maande oor see gaan en het iemand gesoek om na my kat te kyk. Germain het aangebied.
Toe kom ek 'n maand vroeër terug. En jou SLK, wonder Milan. Ek het gesê sy mag dit Marleen. Erken die man. So ook die rooi BMW wat op die lughawe gevind is, vertel die speerder. Jy het haar vertrou. Jan Botha gooi sy arms moedeloos in die lug. Verflaks, ons het verloof geraak, 2 dae voor my reis. Natuurlik moes ek haar vertrou. Wel, hoe lank het julle mekaar geken? Roep Roudie omgekrap uit. 1 week. Ag, jy moet lekker wees, ou. Verloof raak na 1 week. Jammer amper het jy dit ook gedoen, nê? Jou skildery is meer werd as die verloofring wat ek aan haar vinger gedruk het. En jou skilderye? 1 skildery, lê Roudie eier. Maar van jou het sy 2 Otto Klarhout skole en 'n Maggie Loubser en die kersie op die koek, 'n peperduur Irma Stern. Julle sal nie glo wat sy gedoen het nie. Dit nagemaak, althans, sy of een van haar trawante, goedkoop afdrukke op sy laat maak en iemand dit laat oorverf of dit self gedoen. Verbasend goed gedoen, erken Jan Botha. Kon my geflous het, was het nie vir die reuk van vars olievuur, olieverf, wat nog daaraan gekleef het nie. Dit laat Milan uit sy stoel opvlieg. Hy gaan staan teen aan sy Gregoire en toe vertrek sy gesig. Hy haal die skildery van sy hangplek af, draai dit om en ruk die bruin papier af. Amanda weet dat hy dadelik sien wat hy sien. Sy weet ook dat hy dalk weet wat hy weet, want toe hy omdraai, kyk hy reguit in haar oë. Die seer wat sy daar sien, maak 'n dieper wond in haar as enige iets ooit tevore. Sy het dit aan hom ook gedoen, is die eerste gedagtes wat deur Milan se kop gaan. Germain het sy skilderye ook omgeruil en Amanda het dit waarskynlik Vrydag aand al raak gesien. Hoekom het sy nie dadelik vir hom daarvan gesê nie? Die groot vraag is net, wanneer het die rooi kop feeks dit teruggebring? Vermoedelik oor die naweek terwyl hulle in Mpumalanga was. Hy sal met Maria moet praat. Sy het streng opdrag om niemand in die huis toe te laat nie. My Gregoire is ook gesteel en omgeruil, verklaar Milan, terwyl 'n verlammende gevoel van verlies van hom besit neem. Wil jy kyk vir vingerafdrukke op die rame? Ons kan probeer. Ruben se 2 skilderye is reeds by forensies, maar dit sal nie regtig werk nie, want nou het jy klaar die skildery hanteer. Jy en wie nog? Amanda, neem ek aan. Dan sal ons in elk geval julle vingerafdrukke moet neem om dit te elimineer. Inspekteur Nel se swaar sig wys dat sy werk nie te maklik is nie. Het jy iewers 'n inventaris van jou belangrike skilderye? Ons moet vaststel of daar nog iets weg is. Dit sal 'n rukkie vat om deur te werk, sê Milan. Dan moet jy maar jou kuier aantjie kort knip en begin. Nel se plan is as volg, verduidelik Radio. As dit Germain se patroon is om nuwe skilderye in ouense plekke te hang, sal sy een of ander tyd terugkom om haar werk te kom klaarmaak. Ek was oor een ander skildery bekommerd, bieg Milan. Dit help nie om langer 'n front vir Amanda voor te hou nie. Sy is heeltemal te oplettend. My Klarhout, Maria en kind, maar helaas, my eie Maria het blykbaar garage toe verskuif. Dit skakel my seker uit as potensiële lokaas. Glad nie. Germain is by 'n paar ander manne uitgeboor, maar sy weet nie dat 'n wakker speurdertjie julle 2 aan die saak verbind nie. Dit is nou ek, inspekteur Nel. Inspekteur Nel lag lekker vir sy eie grap. Ons het ons self aan die saak verbind. Milan sien dat Roudie ook nie dink dit is snaaks nie. Is seker so, maar kom ons raak ernstig, verklaar Nel en sluk sy snortlaggie heel in. As gaan myn meer skilderye wil steel, is die aangeveese plek seker hier by jou, meneer Roo.
Of in jou galerij, meneer Von Blerk. Wel, ek gaan nie my huis 24 uur oppas, vir in geval een boef vrou nog skilderye wil kom oes nie, raas Milan. Ek en my broer gaan maandag in Vicksburg na huis kyk. Dan sit ons maar 3 polisiemanne die week in jou huis om die plek op te pas. Die speerder maak hierdie belofte, waarskynlik om hom te troos. Maar met ouwens soos Nel in sy huis sal daar dalk groter verliese wees met 'n drankkabinet en stampvol vrieskas tot hulle beskikking, besef Milan. Nee, dankie, dit is oké, besluit Milan oorwonne. Ek pas my eie plek op. Wat nog? Wat se karre ry julle? Vra Nel. Nadat ons meneer Botha se 2 teruggekry het, soek sy dalk 'n ander ryding. Wat toe ek haar ontmoet het, het sy met so'n kleinerige wit karretjie gery, vertel Jan. Iets soos 'n Kia of 'n Hyundai of 'n ding, maar dit is seker ook iemand anders se voertuig. Wou jy braai, meneer Roo? Vra speurder Nel en loer by die deur uit. Jou vuur is reg, hoor. Dit is die plan, inspekteer. Milan byt op sy tande en dink, my vuur het byna uitgebrand, my rugbyspan het pas verloor, en my alleentyd saam met een van die oulikste vroue wat ek nog ontmoet het, loop uit. Ek moet gaan, Jan Botha staan op, net 'n laaste waarskuwing, moenie julle kredietkaarte laat rondlê nie. Ja, ek is ook op pad, Roudio staan op, en Milan stap saam met albei uit. By die terugkom, sien hy dat Nel bly sit, asof hy geplant het. Dit irriteer die 7 kleure daglig uit Milan. Inspekteer, is daar nog iets? Ja, ek het besluit ek is op die eerste oppas skof in jou huis. Maar ek wil nie opgepas word nie, dankie, ontplof Milan. Ek pas nie vir jou op nie, keer die man. En toe lyk dit asof hy mooi moet dink oor sy volgende uitlating. Ek pas ook skilderye en vroue op, jy sien. Regtig? Milan vou sy arms oor sy bors. As jy amptelik op diens is, beteken dit seker dat jy ongelukkig nie 'n biertjie saam met ons kan drink nie. Ag, dit sal lekker wees, dankie. Kasel, of wat jy ook al het. Maar intussen moet julle twee aangaan, asof ek nie hier is nie. Die slot episode volg. Dankie dat jy so ver geluister het.